Gemeente, julle kan julle Bybels oopmaak by Efesiërs hoofstuk 6 vanaf vers 1 tot 4. Ons is vandag weer terug in ons studie deur die boek van Efesiërs. Ons het die laaste hoofstuk oor wat ek graag wil klaarmaak. So nadat ons weg was uit Efesiërs uit vir 'n ekskursie, is ons dan nou weer terug in Efesiërs hoofstuk 6 vers 1 tot 4. En die tema voor oë vanoggend is God se wil met betrekking tot die ouer kind verhouding. God se wil met betrekking tot die ouer kind verhouding. Liewe Christen, ek hoop jy weet dat jy is 'n naamdraer. Jy is 'n getuie. Jy is 'n verteenwoordiger van jou Here Jesus Christus in hierdie wêreld. En dit beteken dat dit vir God saak maak hoe jy lewe in die hier en nou. Net soos wat dit vir enige maatskappy saak maak hoe hulle reps, hulle verteenwoordigers hulle self handhaaf voor die publiek in formele drag gedurende werkstyd. Dis dieselfde konsep. Die enigste verskil tussen die Christen en die verteenwoordigers van maatskappye is dat ons het nie 'n inklok en 'n uitkloktyd nie. Ons is altyd, maar altyd die verteenwoordigers van die Here Jesus in hierdie wêreld. 24/7, 7 dae 'n week. En een aspek van ons getuienis voor die wêreld wat vir God besonder belangrik is, is ons verhoudings met ander mense. En is daarom dat die Here ook heel wat omtrent ons verhoudings openbaar in die Bybel, soos ons nou vanoggend sal sien. Die gedeelte wat nou voor ons lê in Efesiërs, Efesiërs 6 vers 1 tot 4 en dan Efesiërs 6 vers 5 tot 9, bied vir ons lering omtrent twee verhoudings waarin ons staan in hierdie wêreld. Twee verhoudings, naamlik die ouer kind verhouding en dan ook die werkgewer werknemer verhouding. En die Here bied vir ons lering met betrekking tot hierdie twee verhoudings sodat ons nie onkundig sal wees nie en miskien die Here onteer deur hoe ons onsself handhaaf as Christene in hierdie verhoudings nie, maar eerder sodat ons ingelig sal weet hoe om die Here te verheerlik deur ons gehoorsaamheid aan sy wil in hierdie verhoudings. Nou soos ek gesê het met die intrapslag, ons sal vandag net kans hê om te kyk na een van hierdie verhoudings. Die ouer kind verhouding en dan as die Here wil en vertoef om te kom volgende week sal ons aandag gee aan sy wil vir die werkgewer werknemer verhouding, baie belangrik. En ek wil julle ook sommer uit die staanspoor uit aanmoedig om nie nou af te skakel nie, asseblief. Luister mooi wat ek sê. Moenie afskakel omdat jy dalk voel, weet jy, dis nie relevant vir my in my lewenssituasie nie. Dit maak nie saak of jy dat jy nie 'n ouer met 'n kind in die huis is nie. Dit maak nie saak dat jy nie 'n groot ouer met klein kinders het nie. Dit maak nie saak dat jy nie 'n kind in die ouerhuis is nie. Ons elkeen het boeties en sissies in die kerkfamilie wat in daai situasie of in daai verhoudings staan. En ons moet weet hoe om op 'n ingeligte wyse vir hulle te ondersteun. Want onthou, kinders word nie in die kerkgemeenskap apart grootgemaak nie. Hulle word grootgemaak te midde die kerkgemeenskap en ons staan almal verantwoordbaar teenoor mekaar, net soos voor die Here om mekaar te ondersteun. Ons moet die ouers met kinders ondersteun deur ons gebed en deur aanspreeklikheid. En daarom moet ons weet wat die woord van die Here sê. Moet dis nie afskakel nie. Luister na wat die Here sê in sy geïnspireerde gesaghebbende woord, waarvan hy wil hê elkeen moet in elk geval kennis dra, sodat ons mekaar op 'n gepaste wyse kan ondersteun. Nou goed, kom ek lees vir ons Efesiërs hoofstuk 6 verse 1 tot 4. En daarna sal ek bid vir die Here se hulp. En ek lees vir ons voor uit die Afrikaanse ou vertaling. So 'n besonderse vertaling van hierdie gedeelte. Die woord van die Here, wat vir ons die hoogste bron van gesag en waarheid in ons lewens is, sê, kinders, kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam wees in die Here, want dit is reg. Eer jou vader en jou moeder. Dit is die eerste gebod met 'n belofte, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. En vaders, moenie julle kinders vertoren nie, maar voed hulle op in die tug
en die vermaning van die Here. En tot zover en die woord van die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons dank u vir u woord, wat ons weer eens die geleentheid het vanmorgen as u kerk om te bestudeer, om in te delf, Here. En ek wil bid vir speciale genade aan my, dat u salving die Gees op my sal rus, en dat u my sal help om uit te pak, uit te le, akkuraat, vanuit die woord, dit wat die Heilige Gees vir ons hier geïnspireer het. Grawe vir ons ore wat hoor, harte wat bereid is om aan te neem dit wat ons hoor, Here, en mag u self deur u woord en Gees vanoggend werk, om u kerk op te bou in u waarheid. Here, sodat ons u mag verheerlik deur ons lewens op aarde as u kerk. Doen dit vir ons vanmôre as ons dit bid in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Nou goed, God openbaar vir ons hier in die tekst, soos ek vir julle gesê het, sy wil met betrekking tot die ouer-kind verhouding. En ek lees weer vir julle, die Here sê heel eerstens in verse 1 tot 3, en ek lees het hierdie keer vir julle uit die Nuwe Afrikaanse Bybel uit. Dit sê, kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam. Want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is een baie belangrike gebod. En daar is nog een belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lang mag lewe op die aarde. Nou ja, soos julle gehoor het, hier het ons die opdrag vanaf die Here aan die kinders. Deur die God spreek hier deur die geïnspireerde pen van die apostel Paulus met minderjarige kinders. Met ander woorde, dit is kinders wat nog nie mondig is nie, nog nie 21 nie, kinders wat nog saam met hulle ouers aan huis is. En alhoewel wat hy sê relevant is vir kinders solank as wat julle sal lewe, is die fokus hier baie spesifiek op die kinders in die huis. En julle sal nou gehoor het, God rig hier die opdrag aan minderjarige kinders wat gelowiges is. Ne? Want uit die aard van die saak, Paulus skryf hierdie brief aan die lidmate van die gemeente in Efese en die lidmaatskappe van die gemeentes in die omtrek van die stad Efese. Met ander woorde, dit word spesifiek verwag vanaf die Here dat kinders wat die naam van die Here bely, dat hulle Christene is, moet agslaan op hierdie opdrag vanaf die Here. En die opdrag baie duidelik behels, kinders, wees gehoorsaam. 'N opdrag vanaf die Here. Wees gehoorsaam. Die Griekse term wat hier vertaal word vir ons is hupakuo, wat beteken die getroue uitvoer van opdragte met die implikasie dat jy noukeurig oplet na wat beveel is. Dis wat die woord basies beteken, die uitvoer van opdragte nadat jy noukeurig opgelet het wat beveel word. Met ander woorde, onderdanigheid vanaf die kind of van die kinders aan hulle ouers, kinders wat oplet na die ouers se bevele, sonder klag, sonder huiwering, daar die bevele dan ook uitvoer. Hierdie woord word ook gebruik in Markus 1 vers 27 van demone se gehoorsaamheid aan Jesus. Nou ek wil nie kinders gelykstel met gevalle engele nie, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar dit is 'n baie gepaste gebruik van hierdie woord, sodat die kinders kan verstaan wat bedoel word. Ons lees in Markus 1 vers 27, dat Jesus gebied, hy beveel selfs die onrein geeste en hulle gehoorsaam om, omdat hulle oplet wat hy beveel en hulle voel dan sy bevele ook uit, hulle kan nie anders nie. Of as ek hierdie woord mag illustreer vir julle, ek dink 'n soldaat se gehoorsaamheid is 'n gepaste voorbeeld van die gehoorsaamheid wat hierdie woord na verwys. Die soldaat in 'n paleton wat noukeurig oplet na die sersant se bevele en dan daai bevele nie net hoor nie, maar sonder klag, sonder huiwering uitvoer in die praktyk. Nou natuurlik, daar is 'n verskil tussen die gehoorsaamheid wat van die soldaat en van die kind verwag word. Ek weet sommige ouers is meer militaristies as ander, maar asseblief onthou daar is 'n verskil tussen die twee gehoorsaamhede. 'N soldaat, die gehoorsaamheid wat van hom verwag word is meer koud en klinies en daar is ook groter gevolge gewoonlik aan verbonde as hy nie gehoorsaam is nie, anders as wat normaalweg die geval met kinders is.
So in kort, as ek dit kan net saamvat, Godse wil vir alle kinders, spesifiek die wat geloof in die Here Jesus Christus bely, is dat hulle voortdurend sal oplet en sal doen soos die ouers van hulle verwag. Sonder klag, sonder huiwering. En het word spesifiek bygevoeg hier vanaf die Here deur die geïnspireerde pen van Paulus, dat hierdie kinders hierdie gehoorsaamheid verskuldig is aan hulle ouers. Nie aan alle ouers in die algemeen nie, dit praat van julle ouers spesifiek. Dit wil sê, God gaan eendag by die laaste oordeel, op die laaste dag, die kinders aanspreeklik hou en rekenskap van hulle eis, op grond van hulle gehoorsaamheid aan hulle ouers. Hierdie gehoorsaamheid wat beveel word, en onthou, ek is net besig om die tekst uit te pak, ek sê net vir julle wat die Here hier sê, en natuurlik, ek weet het is uitdagend, het is nie makkelijk nie, ek kyk oor julle gesigte uit en ek kan sien, dat daar is worsteling, want dit is een moeilike taak vanaf die Here, maar luister my net eers uit, ons hanteer net wat die woord van die Here vir ons sê hierso, en ek sal later by wyse van toepassing dan ook ietsie meer sê om hulp te bied. In elk geval, hierdie opdrag van gehoorsaamheid vanaf kinders aan ouers word dwars deur die Bybel vir ons benadruk. Byvoorbeeld, in Spreuke 1 vers 7 en 9 lees ons dit. Kennis begin met die dien van die Here, belangrik. En dan sê die tekst ook, dis net dwaase wat wysheid en opvoeding gering ag. Anders as 'n kind nie dwaas wil wees, moet hy nie die opvoeding van sy vader en moeder gering ag nie, en dan gaan die teks aan om te sê, my seun, jy moet luister na die onderrig wat jou vader, jou pa vir jou gee. Moenie wat jou ma jou leer veronagsaam nie, want dit sal jou lewe versier soos 'n kraans op jou kop en 'n kettingkie om jou hals. Ook later in dieselfde boek van wysheid, Spreuke 23 vers 22, lees ons, Wees gehoorsaam aan jou vader en jou moeder, liewe kind. Jy is hulle kind en moet hulle dan ook nie verag as hulle oud geword het nie. Belangrik vir die ouer kinders hier in die gemeente, ne? Kolossense 3 vers 20, 'n parallelle gedeelte aan ons tekst, waar Paulus het hierdie twee briewe saamgeskryf en uit die aard van die saak dieselfde gedagte gedeel in Kolossense, hy sê daar, kinders, wees in alles. 'N belangrike toevoeging hier tot die gehoorsaamheid wat die Here van ons verwag. Met ander woorde, die kind se gehoorsaamheid mag nie selektief wees nie. Ek sal my ouers gehoorsaam in A, B en C, maar nie in X, Y en Z nie. Gehoorsaam julle ouers in alles, want die Here verlang dit van kinders wat in hom glo. Kyk die teenoorgestelde optrede, as ons net hierna kan kyk gou van 'n ander hoek af, die teenoorgestelde optrede, namelijk die sonde van ongehoorsaamheid aan ouers, word ook dwars deur die Bybel van gepraat, maar dit word verdoem as strafbaar voor die Here. Byvoorbeeld, ek kan na soveel tekste verwys, maar kom ons kyk net na Romeine 1. Romeine hoofstuk 1 vers 28 tot 32, dit praat van diegene wat God se bestaan verwerp het. En Paulus skryf daar, omdat hulle, die ongelowiges wat God se bestaan verwerp, dit van geen belang geag het om God te ken nie, gee God dan vir hulle oor as hulle straf aan verdraaide opvattings, sodat hulle doen wat onbetaamlik is. Dis 'n straf van die Here. En luister nou spel Paulus uit hierso wat daai dinge is wat hulle doen wat onbetaamlik is. Hy sê ongeregtigheid, slegheid, hebsug, gemeenheid, hy praat van hulle is vol jaloesie, moord, twis, bedrog, kwaadwilligheid, hulle skinder, hulle praat kwaad, hulle haat God, hulle is hooghartig, hoogmoedig, aanmatigend, verwaand, mense wat kwaad uitdink, en dan sê hy, hulle is ongehoorsaam aan hulle ouers, hulle is onverstandig, onbetroubaar, so gaan hy aan, en dan sê hy, hulle is mense wat die verordening van God ken, namelijk, dat die wat sulke dinge doen, die dood verdien. En toch doen hulle dit nie self nie, hulle moedig ander aan om dit te doen. Julle opgelet, die sonde van ongehoorsaamheid aan ouers word hier in Romeine 1 gelykgestel deur die Here
aan ander sonde soos moord en twis en bedrog. En dit word daarvan gesê dat die wat skuldig is daaraan, aan volgehoue rebellie en ongehoorsaamheid, verdien die dood. Interessant, ne? Dit behoort vir ons te communiceren hoe belangrijk hierdie gebod aan kinders vir die Here is. Inderdaad, as jy mooi die ou verbond gaan deurlees, kinders wat volhardheid in rebellie en ongehoorsaamheid aan hulle ouers was tot die dood toe gestraf onder die ou verbond. In elk geval, dit geef ons idee van die belangrikheid van hierdie gebod, en ek sal nou ietsie meer daaromtrent sê. Kom, ons gaan gewoon naar die rede toe. Paulus gee die inspiratie van Godse geest die opdracht vir kinders, maar hy gee ook een rede hier. Paulus herinner hulle, dit is die wet van God in die Nieuwe Afrikaanse Bijbel. Die ou vertaling het gesê, dit is reg. Dit is reg voor die Here. Dit wil sê, die concrete opsomming van Godse morele wil, dit wat ons het in die 10 gebooie, wat die kern is, wat die hart van die Here openbaar, daai 10 gebooie bevat hierdie opdracht. Dis ook om het so belangrijk is. Die 5de van die 10 gebooie, en Paulus quoteer dan ook vir ons hier in ons tekst in vers 2, eer jou vader en jou moeder. Ons lees daarvan in Exodus 20 vers 12 en ook in Deuteronomium 5 vers 16. En die punt hier is basis dat die Skepper het sy wil vir sy skepsels en sy skepping bekend gemaak in sy wet. En bewaar die siel van die kind wat nie ernstig hierop agslaan nie. En daarom gebruik Paulus ook baie sterk terme in ons tekst. Dit is wat die wet van God vereis, sê hy. Dit is reg voor die Here. Dit is een belangrike gebod. Een bevel vanaf die Here. Baie, baie belangrike gebod vir die Here. Nie wil ek een toepassing maak. Ek wil julle moet raak sien hier, so dat die Ou Testament morele wet van God, wat vir ons opgesom is in die 10 gebooie, en wat verder van ons uitgepak word in die rest van die Bijbel, is steeds relevant en van kracht vir ons vandag. Het is belangrijk dat ek dit uitwees, want daar is sommige theoloë daar buiten wat sê, nee, die hele Ou Testament wet, die hele verbond wat beëindig is, dis nie meer bruikbaar of relevant vir die Nieuwe Testament Christen nie, maar die feit dat Paulus op grond van die morele wet van die Here die kinders hier so aanbeveel, aanmaan liever, om gehoorsaam te wees aan hulle ouers, sê vir ons dat die morele aspek van die ou verbond is nog van kracht vir ons. Ja, die siviele aspek, die ceremoniële aspek wat bestaan het in offergawes en daar en al daai goed, dit het tot die einde gekom in Christus, soos ons lees in Hebreërs 8 vers 10 tot 13. Maar die morele aspek daarvan word in die Nieuwe Testament oor en oor en oor herhaal, soos wat ons het in ons tekst. Wat beteken, vir ons as Nieuwe Testament Christen is het steeds van kracht. Die 10 gebooie en die wet van die Here wat dit uitpak vir ons, die rest van die Bijbel wat het vir ons verduidelik, openbaar steeds vir ons die wil van die Here vir ons levens. Baie belangrijk. Nog een voorbeeld hiervan is Romeine 7 vers 7, en ek wil nou nie baie tyd daaraan spandeer, maar daar sê Paulus ook, ek sou nie geweet het, dat begeerlikheid voor God verkeerd is, as die wet nie gesê het, jy mag nie begeer nie, verwys dit na die 10de gebod. In ander woorde, steeds relevant vir ons, vandag. En dan gee Paulus ook een motivering, nie net die rede nie, want dit is wat die wet van die Here vereis, hy gee ook een motivering aan die kinders, vir gehoorsaamheid aan hulle ouers. Hy wys uit hier so dat dit die eerste van die 10 gebooie is met 'n belofte by. Spesifiek, so hy sê hier so, eer jou vader en moeder, dis die eerste gebod met 'n belofte, vers 2, so dat het met jou goed mag gaan, jy lang mag lewe op die aarde. Oorspronkelijk was het gegee aan die Israeliete, voordat hulle in die beloofde land ingegaan het. En die idee was, so dat jy lang mag lewe in die land wat die Here jou gaan gee, die land Kanaan. Dat jy nie, omdat jy ongehoorsaam is aan die wyse leiding van jou ouers, dwaase goeders doen en jou lewe vinnig beëindig word nie. Sodat jy lank mag lewe. En in essensie is hierdie 'n onherroepelike belofte dat die seën van die Here, die guns van die Here, die kinders sal agtervolg wat aan hulle ouers gehoorsaam is. Ek hoop die kinders, hulle is nou met sonnaarskool, maar hierdie boodskap gaan bekend beskikbaar gemaak word op ons webtuiste, en natuurlik ouers, julle kan julle kinders herinner hieraan.
dat die Here beloof dat sy seun in guns kinders sal agtervolg wat aan hulle ouers gehoorsaam is. Dit beteken nie dat daar nooit enige ongewenste of ongerieflike of ontstellende gebeure in gehoorsame kinders lewe sal plaasvind nie. Daar sal. Maar dis 'n belofte dat God se glimlag op daai kinders sal rus. Is 'n belofte dat God se versorging en sy voorspoed daardie kinders sal agtervolg, soos het die kinders van Israel in die beloofde land agtervolg het. En is 'n belofte dat sy dissipline ver van hulle af sal bly vir ongehoorsaamheid. Ek kan hierdie gehoorsaamheid wat God van kinders teenoor ouers verwag, illustreer vir ons met die Here Jesus Christus se eie gehoorsaamheid aan God die Vader, né? Die Bybel sê vir ons in Hebreërs 5 vers 8, dat in Jesus se menslikheid, in sy menslike natuur, het hy gehoorsaamheid geleer, deur wat hy gelei het, van kindsbeen af. Jesus self sê in Johannes 4 vers 34, dis my kos om die wil van my Vader te doen. Johannes 5 vers 30 sê hy vir ons, hy lewe om die wil van die Vader te doen. Johannes 8 vers 29, Jesus sê, die Vader het my nie alleen gelaat nie, want ek doen altyd wat die Vader welbehaaglik is. Hy is gehoorsaam en dan het ons ook vanaf God se kant die uitspraak van seën en guns wat op Jesus gerus het vir sy gehoorsaamheid aan die Vader. Jy onthou met sy doop in Matteus 3 vers 16 en 17 spesifiek, toe hy uit die water uit opkom, kom die stem van die Vader uit die hemel uit en sê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Ook met die berg van verheerliking, uit daai wolk van heerlikheid het die stem van die Here gekom oor Jesus Christus en gesê, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het, luister na hom. Net by wyse van toepassing, voordat ons aanbeweeg na wat God vir die ouers sê in die teks, julle moet verstaan, ouers en kinders, die Here benadruk hierdie gebod baie sterk. En is juist vir hom, soos die tekst sê, 'n belangrike gebod, want gehoorsaamheid in die ouerhuis vorm die grondslag vir daai kind se gehoorsaamheid aan gesag in gesagsverhoudings waarin hy of sy gaan staan vir die res van hulle lewens. 'N Kind wat nie in die huis gehoorsaam is aan papa en mama nie, wat dit nooit geleer is nie, gaan dit nie eendag wees in die kerk, by die werk, in die samelewing of as burger van hierdie land nie. En daarom is dit so belangrik, daarom word dit so benadruk hier, met sterk terme vanaf die Here. En ouers, op grond van die gedelegeerde gesag wat die Here dan aan julle gegee het, is dit belangrik dat julle hierdie tipe gehoorsaamheid verwag van julle kinders. Want soos die tekst sê, dit is reg voor die Here. En dat julle daai gehoorsaamheid by hulle kweek. Dag na dag, dat julle daai gehoorsaamheid in hulle inbou, deur julle tug en vermaning. Belangrik. En wanneer ek praat van tug en vermaning, bring dit nou my by die tweede deel van hierdie opdrag. Naamlik wat die Here sê aan die ouers. Aan die ouers van hierdie kinders sê die Here, in Efesiërs 6 vers 4, julle kan saam met my lees in julle Bybel, ek lees vir ons weer die Nuwe Afrikaanse vertaling uit. En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Nou weer eens, hier is 'n opdrag. Daar is nie net 'n opdrag aan die kinders nie, maar daar is ook 'n opdrag aan ouers. En ek wil julle moet oplet. Die opdrag hier word nie slegs gerig aan vaders nie. Julle sal sien in julle Bybels, dit sê, en vaders. Hierdie is nie 'n kwytskelding van verantwoordelikheid vir die moeders nie. Asseblief. Verstaan dit so. Eerder, die opdrag word gerig aan beide ouers, die hele ouerpaar, papa en mama, vaders en moeders. Die rede hoekom vaders hier genoem word is belangrik, want dit is 'n refleksie op die beginsel van manlike hoofskap in die huis. Paulus spreek die een wat die verantwoordelikheid het om toe te sien dat hierdie opdrag tot uitvoering kom in die huis aan. Vaders. Die man is ook dan die een wat nie net verantwoordelik staan om toe te sien dat hierdie opdrag tot uitvoering kom in die huis nie. Papas, let op, julle is ook die een wat voor die Here eendag gaan moet rekenskap gee op die laaste dag, by die laaste oordeel
vir die uitvoering van hierdie opdrag in julle huise. So dit is baie belangrik. Daarom spreek Paulus die paas aan hier. Vaders, hierdie opdrag is bedoel om die papa's een bykie wakker te skud, ne? Om hulle attent te maak daarop, aandagtig te maak op hulle verantwoordelikheid teenoor die kinders. Met ander woorde, vaders mag nie hulle verantwoordelikheid met betrekking tot die opvoeding van die kinders afskuif en delegeer aan mama en totaal onbetrokke wees nie. En dis wat gebeur in baie ouerhuise. Dis daarom spesifiek, dit mag dalk so gewees het in die eerste eeuw, en daarom spreek Paulus ernstig die vaders hieraan. Vaders, wees betrokke. Die moeders natuurlijk, in lijn met Bybelse leer, is die complementerende helpers van hulle mans, wat met die ingesteldheid van onderdanigheid die papa's moet help, en toesien dat hierdie opdrag tot uitvoering kom in die ouerhuis. Nou, ek wil net ook bysê hier, Paulus noem spesifiek hier, dat hierdie opdrag aan die ouers het betrekking op julle kinders, sê hy. Met ander woorde, geen ouer is aanspreeklik en kan aanspreeklik gehou word vir die wangedrag van kinders wat nie hulle sin is nie. En toch wil ek hier sê, as a, in lijn met wat ek vanoggend vir julle gesê het, as 'n kerkfamilie dra ons verantwoordelikheid vir mekaar, dat ons die ouers van kinders help deur ons gebede eerstens, en as jy gebid het, dan het jy die reg om hulle ook aanspreeklik te hou, om gehoorsaam te wees in die woord van die Here. Dat ons ouers help en lei met betrekking tot hulle verantwoordelikheid aan kinders. Dat ons hulle ondersteun met die gesindheid van die Here, met liefde, met begrip, dat kinderopvoeding is alles behalwe. Ek onthou destijds by, dit val my nou by, destijds toe ek by kerkplantings werkswinkel was in Pretoria, toe het een van die predikante nogal daar gesê, wat uitdagings in die huis beleef het met die kinders, hy het gesê, child rearing is messy. En hy was reg, ne? Dit is alles behalwe maanskyn en roos, dit is moeilik. Sommige ouers het vooral moeilik met uitdagende kinders, en hulle het speciale genade van die gemeente nodig, speciale gebede en insa, hulle ontvang ook speciale genade vanaf die Here wat weet, dat hulle wil reg doen, hulle wil hom eer, maar hulle sukkel. In elk geval, julle kinders, is julle verantwoordelikheid, soos die Here hier sê, in hierdie opdrag, en aan hierdie opdrag vanaf die Here aan die ouers, is basis dit, dis wat het behels, maak hulle groot. Dis wat hy sê in die tekst hier so, voed hulle op in die Afrikaanse ou vertaling. Wat beteken dat, dis een constante, dis een veel eisende taak, waarvan ouers nie mag wegskram of wegkruip nie. Dit is 24/7, 7 dae een week. Ek het al soveel keer vir Esther gesê, ek wens net die Here kon vir ons een mute knoppie, of een pause liever knoppie gegeet, wanneer kom by kinderopvoering, maar ons het nie daai luksheid nie. 24/7 moet ons focus op die opvoeding, op die grootmaak van hierdie kinders. En ek wil toepassing maak hier, so ouers luister mooi vir my wat ek nou sê, want ek wil graag hê dat dit wat ek nou sê vir julle 'n Bybelse perspektief sal skep, wanneer het kom by kinderopvoeding. Ons het dit bespreek met ons ouerskapgroepie nou die laaste twee keer wat ons by mekaar was. Ouers, julle vervul hierdie taak voor die Here as Godse verteenwoordigers, aan wie hy 'n gesag gedelegeer het, aan ander woorde, julle staan ook onder hom in julle ouerskaprol, hy het aan julle 'n gesag gedelegeer oor julle kinders, kinders wat nie julle eiendom is nie, kinders wat die eiendom van die Here is en wat hy aan julle toevertrou het vir 'n kort tydjie, sodat julle daai kinders kan grootmaak vir die Here. Kinders wat eendag die huis sal verlaat en volwaardige gelowig is, hopelik as die Here wil, voor die Here sal wees, wat hom dien as volwassen is. So dit behoort 'n Bybelse perspektief te skep. En dit impliseer dat julle nie die kinders kan groot maak volgens julle eie goeddinke nie, maar dat julle dit moet doen volgens die wil van die Here, want onthou, julle is sy verteenwoordigers in die vervulling van hierdie rol. Julle maak die kinders groot vir God, nie vir julle self nie. En daarom moet julle self aan die wil van die Here onderwerp en die kinders ook groot maak in daai wil van die Here. Nou, die Here is baie prakties, soos julle weet, en wat hy dan nou doen hierso in vers 4, is hy
hy sê vir ouers hoe hulle hierdie gewyde taak in die praktyk moet vervul. So ons gaan nou kyk na hierdie tweeledige methode van die Here, of hierdie tweeledige aanslag van die Here. Dit is nie 'n formule nie, maar baie belangrik. In die negatiewe kant sluit die grootmaak, die opvoed van jou kinders in tug. Maak hulle groot met tug. Nou, kom ek gee 'n definisie van tug, dat ons verstaan waarvan ons praat hier. Bybelse tug is korrigerende dissipline in daai kind se lewe vir wangedrag wat 'n hart openbaar wat van God af afwyk. Ek hoop julle hoor my reg. Korrigerende dissipline wat nie gefokus is soseer op die gedrag alleenlik nie, maar wat die hart teiken. Is korrigerende dissipline vir gedrag wat 'n hartsingesteldheid openbaar wat van die Here of sy wil afwyk. Nou let op hier. Ons tug nie ons kinders omdat hulle gedrag ons persoonlik geaffronteer het, teleurgestel het, te nagekom het nie, ne? Omdat ons kinders vir die Here groot maak, moet hulle getug word vir sonde. Dit wil sê vir 'n oortreding aan die wil van die Here. Baie spesifiek. Let ook op die doel van tugtiging, soos ek nou gesê het, is nie slegs gedragmodifikasie nie. Jy gaan skyn heiliges van jou kinders maak as jy daarop gefokus is. Net dat hulle soos engeltjies moet lyk voor mense, maar hier binne is hulle eintlik nog vol doodsbeendere, soos wat Jesus van die Fariseërs gesê het. Gewitte grafte, ne? Mooi van buite, binne vol doodsbeendere. Eilik so gepaste illustrasie daai, ne? Die Bybelse tug is altyd gefokus op hart transformasie. Bybelse tug het as mikpunt die hart of die motief agter die sondige optrede van die kind. Onthou in Markus 7 vers 21 tot 23 het Jesus gesê uit die hart kom slegte dinge en dan noem hy daai dinge op ook. Die hart bly die mikpunt. Ja, daarom is omdat die hart die mikpunt is, is kommunikasie met die kind so belangrik. Baie ouers doen nie dit nie, maar jy moet kommunikeer met jou kind in die proses van tugtiging, om verbaal vir daai kind te verduidelik, hoekom dit wat hy gedoen het, sondig is. Dat hy verstaan, hoe daai daad sy hart reflekteer, wat van die Here afgewyk het, of van die Here se wil afgewyk het, en dan kan jy ook vir daai kind verduidelik, dat die evangelie is die enigste antwoord, om die hart te transformeer en te verander. Want as die Here deur die evangelie die hart van die kind getransformeer het, dan sal sy gedrag ook in lyn kom met die wil van die Here. Kom ek gebruik hierso, of laat ek net eers so sê, ons kan dus tereg sê dat Bybelse tug is ook 'n tugmeester na die Here Jesus Christus toe. Dis hoe dit behoort te wees. En waar 'n pak sla nie 'n tugmeester na Christus toe is nie, dan is dit nie meer Bybelse tug nie, ne? Kom ek gee 'n voorbeeld wat dit dalk bietjie makliker sal verduidelik. Ek het hierdie voorbeeld ook met ons ouerskap klas gebruik. Twee kinders, iets wat ons daagliks in ons huis sien, wat beklei oor 'n speelding. Wat doen jy? Jy help nie, jy verloor jou hier meer nadat jy opgekrop het en hardloop jy die kamer en jy gryp die naaste kind aan die arm en jy, soos ons ouers ons geslaat, jy weet, dis net houe. En jy hoop en bid, maar dit val op plekke wat nie te seer maak nie. Nee, ons ken sulke tug, dis nie Bybelse tug nie. Dis nie hoe dit gedoen word nie. Twee kinders wat beklei oor 'n speelding. Wat, dis daai bekleierery is net die simptoom wat uit die hart uit van iets wat in die hart verkeerd is. Wat is verkeerd in daai situasie met die hart van daai kind? Hy is selfsugtig. Hy het nie sy naaste lief soos homself nie. Hy wil nie die minste wees nie. Hy wil nie sy sissie of boetie se belange bo sy eie stel soos wat die Here van ons verwag nie. So julle hoor, daar's 'n groter probleem, 'n meer fundamentele probleem as net die bekleierery. So wat jy doen is jy gaan daai kind een kant toe vat, jy gaan hom piets of jy gaan haar piets vir die bekleierery, maar jy gaan kommunikeer en jy gaan vir hulle uitwys hoekom dit verkeerd is voor die wil van die Here. Jy gaan die hartskwessie aan die lig bring en dan het jy 'n geleentheid vir die evangelie. Om vir daai kind te verduidelik, daar is iets fout in ons harte. En net Jesus Christus kan ons, of God deur Christus kan ons wederbaar, die hart van klip uithaal.
hart van vlees insit, sy gees in ons geest, ons te transformeer. Je weet, en so het jy opdeur vir die evangelie in jou kinders. Dit is wat so baie, baie belangrijk is. Nog baie kan gesê word, maar laat ik aangaan, anders gaan ons heel dag hier so bezig wees. Laat ik ook iets sê oor Godse voorgeskrewe methode vertug. Is die roede. Moet nie fout maak nie. Die woord van die Here baie specifiek sê vir ons in Spreuke 13 vers 24, wie sy roede terughou, en roede is een mooi ou Afrikaanse woord vir die pietslepel, dis wat ons het in die huis noem. Ons pietslepel se naam is Rudy die roede, en die kinders weet, wie sy roede terughou, haat sy seun of dogter. Let op wat sê God in sy woord. Hy haat sy seun of dogter, maar hy wat die seun of dogter lief het, besoek hom met tuchtiging per implikatie met die roede. Spreuke 23 vers 13 sê ook, hou die tug nie terug van die seun of die dogter nie. As jy hom met die roede slaan, sal hy nie sterwe nie. Met ander woorde, jy leer om wysheid, sodat hy nie deur dwaasheid homself te na sal kom later nie. Jy red hom van die dood. Dan in Spreuke 29 vers 15 is ook relevant. Julle oor en oor, die boek van wysheid, die Here praat met ons daardeur. Spreuke 29 vers 15 sê, die roede en die bestraffing gee wysheid, maar een seun of dogter wat aan homself oorgelaat word, steek sy moeder in die skande. Nou dit beteken nie dat ouers net die roede mag gebruik wanneer hulle kinders tuchtig nie. Maar kyk, daar is kinderse persoonlikhede verskil, ons weet dit. En partykeer is daar sommige kinders wat beter reageer op ander alternatiewe vorme van straf. Die ontneming van lekkers, die ontneming van vryheid as jy hom of haar hok, die ontneming van stories oor naweke. As kinders ouer is, die ontneming van selfoon of elektronika of die type dinge. Kan dalk net so goed werk, maar ek wil wel sê, dit beteken nie dat die alternatiewe vorme moet 'n plaasvervanger wees vir die roede nie. Ons moet nie dink dat ons is slimmer as ons alwyse God wat vir ons hierdie methode voorgeskryf het nie. So ons kan alternatiewe vorms gebruik, met groot sukses, deur die hulp van die Here in ons kinderse lewens, maar het is nie 'n plaasvervanger vir die heilige roede nie. Ek weet, ek sal my boodskap nou met kort knip, maar laat ek net sê, ons kan dink aan God die Vader as 'n illustrasie wanneer het kom by korrigerende dissipline. Ne? God ook disciplineer sy kinders. In Psalm 89 vers 33 sê die Here spesifiek, ek sal hulle met my roede besoek en hulle straf vir hulle ongehoorsaamheid. Praat hy van die kinders van Israel. En in Hebreërs 12 vers 5 tot 11 het ons daai beskrywing van die Vader wat al sy kinders ware gelowiges tuchtig omdat hy hulle lief het. Wanneer hy jou tug, is het nie nou lekker nie, maar ons deel daardeur in die geregtigheid van die Here. Dis hoe ons groei in heiligheid. So hy dien vir ons as ouers as 'n voorbeeld vir om ons eie kinders te tug. En dan wil ek ook net sê, ons het nou gepraat van die negatiewe aspek. Verder maak die Here bekend hoe ons hierdie opdrag van maak hulle groot, voet hulle op, moet uitvoer in die positiewe sin. Maak hulle groot met tug en vermaning. Belangrik, vermaning. Nou, vermaning, as ek 'n definisie daaraan kan gee, dis positiewe instruksie, verbale instruksie aan die kind, waardeur ons die kind inlig, dat hulle verstaan wat God van hulle verwag en waarom hulle aan die Here gehoorsaam moet wees. Ek sê weer, positiewe instruksie wat die kind inlig wat hulle moet doen en waarom hulle aan die Here gehoorsaam moet wees. En nou, ons het in die Bybel weer eens die dwarsdeur, die getuienis dat ouers hulle kinders moet grootmaak op hierdie wyse. Byvoorbeeld dink aan Godse opdrag onder die ou verbond, Deuteronomium 6 vers 6 tot 9. Dit sê hierdie woorde, dis die morele wet van Moses, van God wat Moses nou net aan die volk herinner het. Het hulle herinner aan die 10 gebooie, Godse morele wet, en dan sê hy vir die volk, hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees. Jy as ouer eerste, moet jouself onderwerp aan die wil van die Here, dit moet in jou hart wees. En dan sê hy, en jy moet dit vir jou kinders inskerp.
Dit wat in jou hart is. En daar oor spreek, as jy in die huis sit, as jy op die pad is, as jy gaan lê, as jy opstaan, met ander woorde, constante lering vir jou kinders, onthou jy maak hulle as verteenwoordigers van die Here groot vir die Here, daarom is dit die Here se wil wat jy constant by hulle moet inskerp. Nie noodwendig ons Afrikaner maniertjies en daai tipe goedjies nie, wat van waarde kan wees, maar belangrik, hierdie woorde, die wil van die Here moet jy by hulle inskerp, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, wat praat van ons doen en late, dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees, nou dit was spesifiek relevant vir die Jode, hulle het die gebruik gehad om, ek kan nie eens onthou wat die woord is nie, die wet van die Here op te vou en in goedjies te sit wat hulle in hulle hande en hulle voorkoppe vasgemaak het, die idee hier is maar net basis, jy moet constant deur jou voorbeeld, die kinders hierdie wil van die Here inskerp. Hulle moet dit sien in jou gedagtes, hulle moet dit sien in jou doen en late, en so aan. En dan sê dit ook, jy moet dit op die deurposte van jou huis, op die poorte van jou stad skrywe, met ander woorde, dit moet so deel van jou lewe wees, jy moet so jou huis vul met die waarheid, die wil van die Here, dat jou kinders constant blootgestel is daaraan. Versies op die yskas. Ons open ons etes aan tafel saam met die woord van die Here en ons bid spesifiek. Daai tipe dinge. Baie, baie duidelik. Nou, hier kom ons by die definisie van Godse wil, en ek het verstout om het nie te sê vroeger nie, want ek wil julle moet het nou hier oor, onder positieve instructie, vermaning, dat die inhoud van dit wat jou kinders gaan leer, Godse wil, ons praat ons nou baie van, ons met ons kinders groot maak in die wil en weer van die Here. Wat is die wil? Dit is die morele wet van God. Soos het vir ons opgesom is in die 10 gebooie, en soos het vir ons verder uitgepak word in die res van die Bybel. Elke morele opdrag vanaf die Here, dit moet ons by hulle inskerp. Daai morele wet van die Here, die morele wil van die Here in die Bybel, dis die inhoud van wat ons die kinders moet leer, en dit vorm ook die maatstaf, waar volgens ons die kind se gedrag dan evalueer, natuurlik, ne? En ek wil ook vir die ouers herinner, kyk gou na vers 4, let op, dis vir die Here belangrik, en Paulus benadruk dit op ons gewetens, dat ons ons kinders moet groot maak met 'n gesonde balans tussen tug en vermaning hier, want hy sê hier spesifiek, dit is soos die Here dit wil. Met ander woorde, tug en vermaning in jou kind se lewe is nie optioneel nie, dis nie onderhandelbaar voor die Here nie, dit is verpligtend. Die opdrag sê, maak hulle groot met tug en vermaning, soos die Here dit wil, en dan is daar ook 'n waarskuwing, en ek wil net kortliks gou die waarskuwing behandel, voordat ons hierdie boodskap afsluit. Baie dankie dat julle aandagtig luister, ek waardeer dit dat julle my lang asem akkommodeer vanmôre, maar ek wil vir julle behoorlik voed vanuit die teks uit, ek wil julle nie shortchange nie. So, let op die waarskuwing ook aan die ouers, ne? Paulus sê, deur die inspirasie van die Here, moenie die kinders so behandel, dat hulle opstandig word nie. Nou, as ouer met ons verstaan, dis ontmoontlik, dat jou kinders deur hulle lewens gaan gaan, want ons praat nou van kinders, wat in sonde gebore en ontvang is, wat gevalle individue is, dat hulle nie een of ander tyd opstandig gaan wees, teen jou gedelegeerde gesag vanaf God nie. Maar wat Paulus hier bedoel is, moenie onnodig vir hulle rede gee om opstandig te wees, omdat jy as 'n ouer dalk veel eisend is. Te veel van die kind verwag, wat nie realisties haalbaar is nie. Of omdat jy dalk koud en klinies met hulle omgaan, nie met ontferming soos ons liefdevolle vader teenoor ons nie. Omdat jy dalk oorkrities is op jou kind, hulle nie genoeg aanmoedig, die positiewe in hulle lewe uitwys nie, maar net constant krities is oor die negatiewe. Omdat jy ongeduldig is met hulle, omdat jy onredelik is met hulle, omdat jy ontoeganklik is vir jou kinders, omdat jy onregverdig optree teenoor jou kinders, of jy dalk bevooroordeeld is, die een voortrek voor die ander, wat ook al die geval mag wees, of omdat jy inconsequent is met wat jy nou sê en later sê. Al hierdie type dinge is wyses waarop 'n kind onnodig rede gaan hê om opstandig te word teen jou, en ons moet dit vermy met die hulp van die Heilige Gees. Met in agname dat ons is ook gevalle wesens, wat die hulp van die Here nodig het om hierdie dinge te doen. As jou tug en vermaning gemodelleer is op God, ons hemelse Vader se tug en vermaning van ons, ne, dan sal jou kinders nie opstandig word nie.
want die Here is een Vader voor ons wat ons lief het, en hy is nie veel eisend nie, hy is nie koud en klinies nie, hy is nie oorkritisch nie, hy is nie ongeduldig nie, hy is nie onredelijk, ontoegankelijk, hy is nie onrechtvaardig of bevooroordeeld of inconsequent nie. Ne? Daarom kan ons altijd ons oog op die Here hou. Hy is vir ons die voorbeeld van hoe ons kinders moet groot maak met tug en vermaning binnen sy wil, sy wee. So kom, ek sluit die boodskap vandag vir ons af en sê dat die Here het vir ons leringgebied vandag. Met betrekking tot hierdie belangrike verhouding waarin ons staan, dit is die ouer-kind verhouding, sodat ons nie onkundig sal wees en die Here onteer dalk deur hoe ons onsself handhaaf in daai verhoudings nie, of verhouding nie, in daai rolle nie bedoel ek, maar eerder sodat ons sal weet hoe om op 'n ingeligte wyse die Here te verheerlik deur ons gehoorsaamheid aan sy wil vir daardie rolle. Amen. Mag die Here ons help om God verheerlikende ouers en kinders te wees. Kom ons sluit die oë.